Hallo julle, hier is Edu Islands se Rookie Teacher reeks. Ek is Nadine en ek gaan jou help in hierdie video om nie soos 'n eerstejaar onderwyser te lyk nie. Hierdie is episode 3. As jy dalk episode 1 en 2 gemis het, gaan kyk dit gou. Hier is drie foute wat die leerders onmiddellik kan dink. Hulle kan jou boundaries push. Fout nommer 1. Jy probeer argumenteer. Moenie, jy verloor tyd en jy gee vir hulle 'n show. Leerders wil hê jy moet argumenteer. Dit is hoe hulle beheer vat. Hou dit kort. Sê wat jy wil sê en beweeg aan. Fout nommer 2. Jy verander jou antwoord. Jy sê nee en 2 minute later sê jy okay, fine. Nou weet hulle al klaar, jy is nie konsekwent nie. As jy nee sê, bly by nee. Ek verstaan as jy onseker is. As jy onseker is, sê jy gaan by jou mentor uitvind. Fout nommer 3, jy ignoreer die skool se beleid. Elke skool het reëls oor laatkom, selfone en uniform. As jy dit nie volg nie, gaan die leerders jou toets. Vra jou mentor vooraf, hoe werk dit by hierdie skool, en hou daarby. Byvoorbeeld, ons gesels na klas, sit nou. Power tip: gebruik 'n standaard sin wat jy elke keer gebruik. 'n Paar vinnige reminders vir jou. Ken jy skool se beleid? Hê jy 'n stopsin wat jy altyd gaan gebruik en dan maak 'n paar notas wat werk in jou mentor se klas. Comment foute hieronder as jy 'n deel 2 wil hê. En save hierdie video, want jy gaan hom nodig hê. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie net prakties nie, ons bemeester dit.